Hi, aqui é a Mari Fanny Arnold, entertainer, cheese caker by Sandra, but by boxing bubbles on the salon bar. Sa is moldo wer o mundo moito mog. Welkom. Baie dankie, ek Mari. Hoe lank werk jy al met honde? Weet jy, dis besentrein so gaan pa vir 6 jaar se kant. So. Okay, en is dit jou passie in die lewe, het jy jou eie treteldiere? Ek het jou eie treteldiere, ek is mal oor diere en ek het eers met kindertjies gewerk, maar ek verkies diertjies beter, honde kinders weet Peter. Okay, en van waar is jy oorspronklik? Ek het oorspronklik van die Val Driehoek af. Ek het daar groot geword. Plus minus 12 jaar amper of 10 12 jaar amper hierso. En wat geniet jy van hierdie gemeenskap? Weet jy, die mense is vriendelike mense en jy kry hulle uitdrukkige mense, maar oor die algemeen is dit 'n lekker gemeenskap, 'n vriendelike gemeenskap.